Meneer gelovige, ek wil vanoggend sommer met jou praat oor die stryd van gebed. En ek wil jou vra dat jy jou Bybel oopmaak by Lukas 18. Dit is 'n pragtige gedeelte wat ek saam met jou vanoggend wil lees. Baie treffende gelykenis wat Jesus vir ons vertel het. En toevallig kom hierdie gelykenis net in Lukas voor. So dit maak het nogal, dat mense met 'n sekere stel oë hierdie gelykenis lees. Van hoekom is het dat Lukas dit vir ons wou sê? En dat het so swaar vir hom geweeg het, dat juist hy dit vir ons roep en vertel. Nou, miskien is jy op 'n plek in jou verhouding met die Here, op die oomblik, waar dinge goed gaan, en as jy bid, dan voel dit vir jou of die Here jou gebede beantwoord, en dit kom natuurlik vir jou om stil te word, en net met hom te praat, en dit voel vir jou regtig, hy hoor, en hy antwoord, en hy bring resultate, en ek is eerlik, opreg, so bly vir jou, ook as dit is waar jy is, en maar verskillende mense is mos net op verskillende tye, op verskillende plekke in hulle verhouding met die Here. En definitief is daar ook mense van ons wat vanoggend hier sit, wat net op hierdie stadium in ons lewe dalk bietjie vasgeloop voel met gebed. Vir wie gebed nie hierdie pragtige ding is wat ons beleef van nabyheid met die Here en intimiteit en dat 'n mens dalk selfs kan voel, maar hy beantwoord gebede nie. Miskien echo eerder die woorde van hierdie Nuwe Testamentikus James Edwards in jou binneste. James Edwards, gesiene Nuwe Testamentikus, hy skryf: "Prayer is not a parlor exercise." Met ander woorde, dis nie soos 'n skoonheidssalon oefening nie. Dis nie so mooi nie. 'N skoonheidssalon is mooi en netjies, maar hierdie, dis nie hoe gebed is nie. It's not perfunctionary and tidy. Dit maak nie altyd sin nie, dis nie reglynig nie. Jy druk nie 'n knoppie hier en dan kom daar iets aan die ander kant uit nie. Hy verskerp sy optrede, sy opmerking, hy sê: "Prayer is an existential battle, ongoing and ever present." Dis hoe sterk hy daar vir, hy sê dis soos 'n bestaansgeveg waarin jy gewikkel is. Dis regtig 'n moeilike ding, want as jy begin nadink oor gebed, dan is daar soveel goed wat nie sin maak nie, soveel vrae wat in jou binneste opkom, soveel gebede wat jy immers al gebid het, wat het net vir jou voel, dit slaan net in die plafon vas. En vanoggend kyk ons na wat ons rabbi vir ons hieroor sê. As jy op so 'n plek is waar jou gebedslewe 'n stryd is, wat sê ons rabbi Jesus vir my en vir jou oor ons gebedslewe? En ek wil jou vra om saam met my te lees hierdie gelykenis wat Jesus vertel in Lukas 18. Lukas 18 vanaf vers 1. Jesus het vir hulle 'n gelykenis vertel om duidelik te maak dat 'n mens altyd moet aanhou bid sonder om moedeloos te word. Hy het gesê: "In 'n sekere stad was daar 'n regter wat geen eerbied vir God of agting vir 'n mens gehad het nie. En in dieselfde stad het 'n weduwee gewoon wat hom herhaaldelik kom vra het: 'Doen aan my reg in my saak teen my teenparty.' 'N tyd lank wou hy nie, maar later het hy vir homself gesê: 'Vir God het ek wel geen eerbied nie, en aan 'n mens steur ek my nie. Maar aangesien hierdie weduwee so aanhou om my lastig te val, sal ek haar in haar regsaak help. Anders kom klap sy my nog op die ou end ook nog.' Toe sê die Here: 'Hoor wat sê die onregverdige regter. Sal God dan nie aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep reg doen nie? Sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir julle, hy sal hulle help en gou ook. Maar sal die seun van die mens by sy koms nog geloof op aarde vind?" So in hierdie gedeelte verwoord Jesus ietsie van hierdie worsteling van gebed, en dit
spring so tussen die lijnen van hierdie gelijkenis na ons toe uit. As jy net so bietjie mooi kyk, dan sien jy, dis die suggestie wat Jesus ook los. Jy sien bijvoorbeeld, hy sê, gebed is deurtrek met weerstand en ontmoediging, daar's versigtinge van gerechtigheid, maar dit bly onaangehoor, daarvan word in vers 4 gepraat. Die antwoord op gebed word vertraag en uitgestel, en die opmerking van Jesus wat sê dat Godse kinders roep dag en nacht uit. Jy hoor ietsie van die angst en van die dringendheid. So met ander woorde, selfs Jesus, as hy hier praat met sy volgelinge, met sy disciples, dan sien jy maar, joh, het is asof Jesus gelijk gee. Gebed is nogal moeilik. Gebed is 'n stryd. As ons so deur die tekst wandel en ons net self so bietjie so vinnig orienteer deur die tekst, en is altyd vir my so lekker, vriende, joh, dat ons in 'n gemeente is wat ons nie 'n haas uit 'n hoed uit probeer ruk nie, of hoef te ruk nie. In ons gemeente is ons lief vir die woord. Dit is my altyd so lekker. Dit is 'n teken van 'n gesonde gemeente, waar God se woord 'n premie ontvang en 'n hoë premie het, en mense hulle self wil verdiep in God se woord. So as ons so in die teks net onsself oriënteer en sê, Here, wys vir ons, maak ons oë oop, dan sal so 'n paar goeie wat ek jou wil wys, hoe die verhaal eers oploop. So die eerste merker wat jy moet raak sien, is dat daar is 'n bekendstelling en kontrastering. Dis hoe Jesus hierdie verhaal mee begin. Is bekendstelling en kontrastering. So hy stel die hoofkarakters nou aan jou bekend, en hy doen dit deur heel eerstens te sê, daar was 'n man en daar was 'n vrou. Dis jou eerste kennismaking. Maar dis ook 'n kontrastering. En hierdie kontrastering teenoor mekaar voorspel dat daar konflik gaan wees. Want in hierdie sosiale omstandighede waarin hierdie teks afgespeel het 'n man al die sosiale mag en stand en status, en 'n vrou niks nie. Maar net toe jy nou dink dit voorspel onheil, toe raak het nog erger. Want dis nie net 'n gewone man en 'n vrou nie, dis 'n regter en dis 'n weduwee. Dis soos die toppunt van die voedselketting en die onderpunt van die voedselketting in terme van sosiale status van die ou antieke wêreld. As daar nou ooit 'n uitdrukking was van iemand wat mag het en iemand wat magteloos is, dan is dit nou dit. En nou kan jou gedagtes, met ander woorde, met jou al klaar vir die storie klaar maak besonders is dit, dat het op die ou einde juist die een is wat magteloos is, wat aan die onderkant van die voedselketting is, wat as die wenner wegloop uit hierdie verhaal. Maar met ander woorde, as ons onsself oriënteer in die tekst, sien net heel eers te raak, dat hier so 'n toon van onheilspellendheid, somme in die openingsverse. Want hier is mense met botsende belange, bekendstelling en kontrastering. Die volgende ding wat ons raak lees, is dis nie net kontrasterend nie, jy sien somme, dis 'n hopelose situasie. Die regter word beskryf as iemand, een regter, Jesus sê, dit was een regter wat geen eerbied vir God of achting vir een mens gehad het nie. Ek meen, dis precies die wat jy nie in 'n regter wil hê nie. Hierdie regter het geen standaarde, eksterne standaarde, wat hom verantwoordbaar hou nie. Hy gee nie om wat dink God van hom nie, en hy gee ook nie om wat dink mense van hom nie. Sy enigste maatstaf is homself. Hy tree net selfgerig op, wat vir hom gemaklik en gerieflik is. So dit bots lynreg teen met wat God se woord gesê het, hoe die reg moet verloop, en dat 'n regter juis hulle moet beywer vir die reg van weduwees en wese. Nee, wat hierdie regter, hy dit skeel hom in. So dit aanvanklik as hier die weduwee dalk sou hoor, dis 'n regter, sou sy dalk gedink het, is iemand wat deur God daar gestel is om te kyk na mense soos sy. Maar nou
kom dit vinnig te voorschijn dat het eigenlijk een rechter is wat niet vreselijke belofte inhou nie. Nee, wat? Hierdie persoon sê vir jou, dis 'n hopelose situasie. 'N ander interessante ding wat jy raak sien in die tekst, as jy so 'n bietjie deur die tekst blaai, dan sien jy daar soos woordspel wat te maak het met tyd. So byvoorbeeld die een plek sal wees, 'n tyd lank wou hy nie. So dis die eerste merker van tyd. En later in die tekst staan daar weer heel aan die einde, dan sê Jesus, maar ek sê vir julle, hy, wat nou God is, God sal hulle help, en hy sal hulle gauw ook help. So Jesus weer een woordspel met tyd. Nou, hierdie laaste opmerking van Jesus, gaan ons nou een bykie meer in diepte, want ek denk daarin, lê daar nog een groot sleutel vir die tekst. Maar die eerste opmerking oor tyd, jy het al waarschijnlijk gehoor, in die Bybel is al hierdie twee woorde vir tyd wat gebruik word, kronos tyd en kairos tyd. En kairos tyd is altyd hierdie oomblik van besonderse betekenis, maar kairos tyd is hierdie lang aaneenlopende kronologiese tyd, is waar die woord vandaan kom. En so die implikasie van die eerste opmerking oor tyd is, dat daar geen uiteinde sou wees nie. Hierdie regter het ook geen voorneme gehad om haar op 'n ou einde wel te help nie. So met ander woorde, dit is 'n situasie wat net voortgesleep het en gesleep het en gesleep het en gesleep het en dit verskerp nog 'n keer die hopeloosheid van die situasie. Hierdie weduwee het nie 'n kans gehad om te verwag dat die regter ooit aan haar gehoor gaan gee nie. Hy het nie eers die intentie gehad om dit te doen nie. Baie interessant, binnen die tekst is daar 'n Joodse idioom wat ons heeltemal mislees. En dit gebeur nou typies wanneer jy 'n tekst moes nou oorvertaal, van een taal na ander taal, as ons 'n Afrikaanse idioom sou gebruik soos die persoon het die emmer geskop of die lepel in die dak gesteek, nee, en jy vertaal hom oor na Engels toe, dan gaan dit net 'n direkte vertaling wees, en dan gaan jy dit heeltemal die betekenis mis, nee, dan gaan jy net dink, dis 'n bietjie vreemd, okay. En nou, in die Bybel is al baie sulke idiome ook, en in hierdie gedeelte gebruik Jesus, 'n Joodse idioom, en daai Joodse idioom kom voor in hierdie sinnetjie, anders kom klap sy my nog op die ou einde ook nog. Nou, die woord wat daar gebruik word, hy word nou vertaal met, sy kom klap my ook nog, die woord is hypopiatse, Griekse woord, en die kommentare, en die teoloë, al die slim mense, sê, dat hierdie woord is 'n Joodse uitdrukking of 'n idioom, en dit beteken letterlik, as jy hom letterlik vertaal, dan beteken dit om in die gesig swart geslaan te word, of soos wat ons sal sê in Afrikaans, om pimpel en pers geslaan te word. Nou, so jy sal sien in party Bybelvertalings, afhangende van watter Bybelvertaling jy op jou skoot het, party vertalings gaan sê, anders te kom sy en sy kom slaan my. Ander vertalings, net 'n ander vertaling, 'n Engelse vertaling, of selfs die ou Afrikaanse vertaling wat dalk op jou skoot is, die sê net, sy gaan vir my kom en vir my moeilikheid maak, of sy gaan my moeg maak, of so iets, en hy vertaal hom weer weg. En dis nogal eintlik, dit klink nou onbelangrik, maar vir my is dit nogal betekenisvol, want hierdie vertaling, laat het lyk asof dit nogal 'n kwaai tannie was. En of die regter eintlik nogal vir haar moes bang wees, want sy sal hom somme gryp, en vir hom reg sien. Maar dis juist nie wat Jesus hier probeer sê nie. Die regter help haar nie op die ou einde, omdat hy fisiese geweld teen hom vrees nie. Want hierdie ou tannie kan regtig om niks doen nie. Uitdrukking sê eerder, dit was 'n idioom, soos wat ons sal sê, om lepel in die dak te steek, jy steek nie regtig die lepel in die dak nie, dit sê, jy sterf, ne. So om te sê, vir Jode, as hulle gesê het, jy word swart in die gesig geslaan, dan sit 'n idioom om te sê, dat groot skande jou oorgekom. So dit is baie wat ons ook ken, ek het al 'n blou oog gehad, nie een keer nie, paar kere, in my koshuis daar, en as ons rugby gespeel het teen die ander koshuise en so, en dan, ja,
dan het daar partij keer goed gebeur, nee, en ek wou die mense uit mekaar uithou, en dan het hulle my gepiets, en is rar, ja, en dan loop ek mense raak, en dan sê hulle vir my, stanner, in hierdie blauwe oog van jou, jy het nog, jy is wat theologie, jy wil het dominee word, en jy weet, en ander ouwens, sal jy vir my sê, weet, dan voel ek slecht, want dan lyk het of ek nou beklei het, en net in een ander crowd, spot hulle my en sê hulle vir my, nou, hoe het hulle dit recht gekry om jou so te slaan, jy weet, dan wens ek weer, ek kan vir hulle sê, maar jy moet die ander ou gaan kyk, man, hy lyk nog erger, ne, maar dit is erg, dit is een vernedering, om so met so swart oog te loop in die openbaar, dit is bad, want allemaal, tji, oor dit. Nou, dit is eintlik maar waar die uitdrukking vandaan kom, is om te sê, as jy swart geslaan word in die gezicht, dan kom maar skande oor jou, dit is vernederend. Maar dit is nie noodwendig dat het te maak het, vir hierdie rechter, dat het te maak het met een fysische geweld nie. Dit kon ook net gewees het, en dit is wat die slim ouwens oor hierdie tekst sê, die tekst sê dat sy aangehou het en aangehou het en aangehou het en aangehou het om hom te kom besoek. Onthou jy daai uit Phila se kind, daai toneel toe Phila by die magistraat kom, en sy klop, en die magistraat maak oop, en hy probeer haar wegjaag, maar nou probeer hy ook so oor Phila, kyk, wie sien dat Phila nou hier is om te kom pleit. Dit is eintlik die prentjie wat ons ook in ons gedagte moet hê. Daar is een stuk skaamte wat by hierdie magistraat of by hierdie rechter begin intree, want dag na dag kom hierdie weduwee weer en weer by hom kom vra vir hulp, maar die gemeenskap sien dit raak en hulle begin tji. En hulle sien, maar wat is dit, hoekom kan hierdie rechter haar nie help nie? En die rechter besef, dis eintlik naderhand een verleentheid vir hom, een groot vernedering. Dit is net beter, help haar en maak toch een einde aan al hierdie skindertonge. Die vijfde merker binnen hierdie tekst, wat nogal vir ons van betekenis is. Is een ding, miskien as jy Afrikaans ook geswat het, nou, dan sal jy hierdie term ken, een parallelisme. Nou, in die Bybelse tyd, toe hulle Grieks en Hebreeus geskryf het, was parallelismes, was soos een dead giveaway, dat hier een diamant in die tekst versteek is. As hulle een boodskap wil oordra, dan maak hulle gebruik van een parallelisme. En binnen hierdie tekst is daar so een parallelisme. En dit is, hy eindig heel aan die einde van die verhaal, met so'n retoriese vraag, en dan een emfatiese uitroep, so'n uitroep wat hy beklemtoon, en dan eindig hy weer met een retoriese vraag. En dit is een parallelisme. Ietsie wat omarm word door sekere stylfiguur in die tekst of so. En as ons by hierdie verse kom, dan moet jy weet, oké, dit is een parallelisme. Hier is ietsie groots aan die gebeur binnen die tekst. Die eerste retoriese vraag, sal God dan nie aan sy uitverkorenis wat dag en nacht tot hom roep recht doen nie? Sal hy hulle lang laat wag? Dit is een retoriese vraag, niemand kan het antwoord nie. So oop einde vraag, Jesus vra dit. En dan antwoord, die enigste wat kan antwoord, is Jesus. En hy antwoord dit, maar hy antwoord dit met een uitroepteken, een emfatiese uitroep. Hy sê, ek sê vir julle, hy sal hulle help, en gou ook. En dan gooi hy nog een retoriese vraag in, maar sal die seun van die mens by sy koms nog geloof op aarde vind? So hier, as jy op hierdie plek in die tekst kom, moet jy sê, stadig oor die klippe. Hier gebeur groot goeders. Jesus probeer iets hier so sê vir sy gehoor. Nou, die tekst sit een kolom vraag vir ons op die tafel, van my en jou. En een van die eerste goed is bijvoorbeeld net oor gebed, nee, en hoe ek en jy as gelowige mense in 2020 nadink oor gebed. En ons praat baie keer oor sekularisasie hierso en die gevaar van om gesekulariseerd te wees en al meer weggekalwe te word die kultuur van ons tyd, dat die kultuur van ons tyd wegkalwe aan ons waardes en so aan. En
En een van die waardes wat weggekalwe word in ons leven, is die van gebed. En die belangrikheid van gebed. So, hoe hulle, een van die kenmerke, hoe hulle gesekulariseerde mense uitbeeld teenoor ongesekulariseerde of nie gesekulariseerde mense, is hulle sal sê, nie gesekulariseerde mense, se wereldbeskouwing, en hoe hulle na hulle self kyk, is asof jy, daar is een cirkel om jou, maar hulle noem het die purieuse self. En daarteenoor het gesekulariseerde mense een gebufferde self. So kom ons begin by gebufferde self, gesekulariseerde mense. Wat het eintlik maar net beteken is, jy begin glo dat jy jouself kan beskerm met wetenskap en met jou eie vindingrykheid en met jou eie besigheid. En is eintlik onmoontlik vir 'n hand van buite, oor Godse hand, om van 'n hand van buite af 'n invloed op jou lewe te hê. So kom ons vat die voorbeeld van reën. As jy 'n gebufferde self het, dan glo jy wel, dit is droog. Ja, maar ek verstaan al hoe werk hoogdrukstelsels en laagdrukstelsels. En dit help regtig nie, ons gaan nou bid nie, want die weerstoestande is nie gunstig vir die reën nie. Daar gaan nie 'n hand van buite my gebufferde self se bestaan inkom en verandering teweegbring. Maar een purieuse self, of mense wat nie gesekulariseerd is nie, hopelik gelowig is, gaan sê, maar weet jy, nee, dit, ek verstaan ook wetenskap, maar ek glo dat God nog steeds op enige stadium, sou hy wou, kon ingryp in my lewe en verandering teweegbring. Nou ja, in ons as Christene se lewens is daar definitief 'n neiging dat meer en meer van ons begin neig na 'n gebufferde self. En dat ons glo dat, ag, ons weet hoe werk die natuur en die wetenskap en medisyne en alles. Waarom bid ons nog vir goed? Soos 'n wekroep, 'n teks soos hierdie, 'n wekroep om te sê, sal die seun van die mens nog geloof vind in my en jou hart as hy nou sou kom? Glo ons nog dat hy kan ingryp in my lewe en in jou lewe? Glo ons dit? So kom ons ontgin die teks en ons sê, as ons nou wil betekenis uithaal, dan dink ek is al so vier sleutels wat die teks vir ons heeltemal oopbreek. En die een is die groter konteks. As jy wil weet waar die teks gaan, moet jy nie net die teks hanteer, maar die konteks ook hanteer. So ons lees vandag oor hierdie gedeelte van moenie moedeloos terwyl jy bid nie, maar dit maak deel uit van 'n groter toespraak van Jesus. Weet nie of jy, as jy nou jou Bybel oop op jou skoot het, gaan jy sien, die groter toespraak van Jesus, die gedeelte net voor dit, is Jesus besig om met sy disippels te praat oor disippelskap en die koms van die koninkryk. En dat hulle, jy weet, in die koninkryk op so en so manier gaan kom, en dit is hoe dit gaan lyk, maar die groter gedeelte gaan oor die eise van disippelskap. Hy praat met sy disippels, en dan, as hy met sy disippels praat, dan gee hy hulle lering oor gebed. Want, 'n disippelse lewe word volgens Jesus gekenmerk aan gebed. En die lering uit gebed bestaan uit twee gelykenisse wat hy vir hulle vertel. Die ene gaan oor, moenie moedeloos word nie, die ene wat ons nou gelees het. En die volgende verhaal net daarna gaan oor, moenie oorversekerd wees nie. Het gaan oor die tollenaar en die fariseer, wat die fariseer so in die tempel gekom het en so gedink het, gelukkig, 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 is ek nie soos hy nie. God gaan daarom na my toe, na my luister. En Jesus waarsku eintlik, hy sê, hierdie is 'n fout wat 'n ou geneig is om of een na die een kant toe te maak of na die ander kant toe. Party gelowiges raak moedeloos in hulle gebedslewe. As jy my disipel is, moenie moedeloos word nie. Ander gelowiges, juis omdat hulle disipels is, juis omdat hulle moeite doen om my te volg, begin oorversekerd raak, en dink,
dat die Vader hulle gebede sal beantwoord, omdat hulle so mooi lewe het. So wanneer ons in gebed naar die Here toe draai, weet ons, mag ons vertrouwe hê, maar ons vertrouwe is altijd gesetel in God, en nie in ons dade nie, nie in ons goeie lewekie nie. So Jesus waarskie vir ons, oor, hier is die twee foute, wat disciples nogal geneig is om te maak. Ek en jy. Partij keer raak ons mismoedig, en ander kere, dink ons wel, omdat ek nogal committed is, kan ek vertrouw op Here. Jesus sê, los dit, as my disciples. Die tweede ding is die hoofkarakter, die tweede sleutel, wat die tekst vir ons oopsluit, is die vraag na die hoofkarakter. Wie sou jy dink is die hoofkarakter in hierdie teks? Wel, party gaan sê, dis die weduwee. En ander gaan sê, maar dis die regter, die onregverdige regter. En dan kom jy achter, maar goed, die twee is baie nou verweef met mekaar. Kan jy hulle regtig skei? Maar jy kan sê, daar is een primêre hoofkarakter en een sekondêre hoofkarakter. En die mense wat slim is en hierdie goeders ontleed, wys vir ons, dat die teks primêr gaan oor die onregverdige regter. Dit is die eerste punt wat hy wil maak. So, toevallig op hierdie naweek se kamp met die kinders, leer ons vir hulle, as jy wil Bybel lees en wil verstaan wat jy lees, dan sal twee vrae wat jy altyd moet vra. Dit is die twee belangrikste vrae wat jy altyd moet vra, as jy wil verstaan wat die betekenis van 'n Bybelgedeelte is. En die eerste vraag wat jy wil vra is, wat sê die gedeelte oor God? En die tweede vraag is, wat is die betekenis vir my? En die ding is, hoekom ons het so skeef kry, is ons begin altyd, ons het die geneigtheid, om altyd te begin met die tweede vraag. Want ons het die geneigtheid om onsself in die middelpunt van die tekst te sit. Ons wil hoor die Bybel is relevant, ons wil hoor die Bybel gaan oor my lewe, en het betekenis vir hier en my, maar primêr, vriend, en die Bybel is dit alles, maar primêr is die Bybel oor God. Die Bybel sê vir ons wie hy is. Die Bybel openbaar hom aan ons. En daarom moet ons altyd heel eerste vra, wat sê die gedeelte oor God? En die tweede vraag, wat belangrik is, maar hy is altyd tweede, is wat is die betekenis vir my? So as jy te vinnig jouself wil inlees in hierdie tekst, dan gaan jy sê wel die hoofkarakter, is die weduwee. En die betekenis daarvan is, ons moet aanhou bid. En is net gedeeltelik reg, net gedeeltelik. Nee, die eerste vraag is, wat sê die gedeelte oor God? Die gedeelte sê oor God, dat hy soveel anders is, as 'n onregverdige regter. As 'n onregverdige regter dit in sy hart kry, om wel om te sien, na die regte van 'n weduwee. Hoeveel te meer nie ons liefdevolle Vader nie. Wat hierdie gedeelte oor God sê is, dis wat die weduwee sy hele toekoms afgehang het van die regter. Haar hele lewe was in sy hand. Hy is die hoofkarakter. Net so is my en jou hele bestaan gesetel in die hand van die Here. Dis die eerste gewaarwording. Sy is ontsettend groot en ontsettend goed. En die tweede vraag is dan, wat is die betekenis vir my? En dan kom ons uit by, wel, omdat dit die geval is, moet ek nie moedeloos word nie. Moet ek aanhou bid. Aanhou bid, selfs as het vir my lyk, my tyd en Godse tyd is nie dieselfde nie. Ek dien 'n groot goeie God. Die derde sleutel tot hierdie teks
is hy emfatiese uitroep van Jesus. As hy sê, ek sê vir julle, hy, God, sal hulle help en gou ook. En dis nou weer hy sinspeling van die tyd, want hy, ons het nou gesê, is hierdie woordspel met tyd. En hier is hierdie tweede sinsnede oor tyd, en is nogal binne in hierdie emfatiese uitroep van Jesus, wat hy sê, God sal hulle help en gou ook. Nou kom ons wees eerlik, vriende, hierdie vers skep 'n reuse probleem vir ons. Want Jesus sê, dat die Vader sal vinnig gebede beantwoord. Gou! Maar my en jou ervaring in hierdie lewe, sê dit nie altyd nie. Vir ons voel het baie keer, of daar meriete is in die vraag, hoekom, as God 'n goeie God is, lyk die wêreld soos wat hy lyk? Om het nog fyner te verwoord, hoekom, as God 'n goeie God is, vat hy so lank om boosheid te vernietig? Hoekom? Kom ons gaan krap in hierdie woord, wat hy daarmee bedoel. Dit is so Griekse woord entagai, en hierdie woord kom 20 keer in die Nuwe Testament voor, en in hierdie 20 keer het hy 4 verskillende betekenisse, kan jy glo? So dis, elke keer het hy aksent verskil, as jy om raakloop in die tekst van die Nuwe Testament. En so die een keer het hy bijvoorbeeld beteken entagai onmiddellik, 4 kere van die 20. In 6 gevalle beteken het binnenkort. So, toe ek hierdie gelees het, toe denk ek, so hierdie entagai is baie, jy kan het amper voorstel, soos met, as my vrou vir my sê, sy kom net nou. Nou dit, net nou kan enig iets wees, soos van 1 minuut tot 2 ure. Nou. In 6 gevalle beteken het binnenkort, in 3 gevalle beteken het skielik, dan is het sommer skielik, en in 6 ander gevalle beteken het net definitief. Beteken het glad nie, 'n tyd so seer nie, maar is die klem eerder op die sekerheid dat het gebeur. So wat Jesus hierso probeer sê vir sy gehoor, sê die slim ouens, hy sê, die een theoloog verwoord om, sy sê, the certainty that something will happen allows it to be spoken of as a present reality or as a reality soon. Dit beteken, dit is so seker, so definitief, dat God sal jou gebed beantwoord. Dit is hoe seker het is, dat jy kan praat daarvan, asof dit alreeds gebeur het. Dit is super baie geloof, hè? Maar dit is wat Jesus probeer sê. Daai sekerheid gaan miskien anders lyk vir my en jou, die gou, hoe dit uitkristalliseer in hier en die nou, dit gaan kom in miskien in verskillende fases, miskien gaan jy in party gevalle dit dadelijk sien, en in ander gevalle oor 'n lang periode, maar die punt is, die Here sal definitief jou gebede verhoor, definitief, definitief, op sy tyd, op sy manier, maar moet nie moedeloos word nie. Hy hoor. Wel, die vierde sleutel van hierdie teks, kom Jesus op 'n meesterlike manier. En dan verhang hy die bordjies. Jy sien met daai vraag van, sal 'n goeie God, hoekom sal 'n goeie God so lank vat, om boosheid te vernietig en uit te roei? Ek weet, elkeen van ons trap in hy struik om hy vraag te vraag, maar wat doen ons deur hy vraag te vraag? God word onmiddellik in die oomblikke, word God die ene wat in die beskuldigde bank geplaas word. As ons die vraag vraag, word die mens, ek en jy, word die regter. En ons ondervraag God, vertel my bietjie, hoekom vat hy so lank om my gebede te beantwoord? Hoekom vat hy so lank? En dis God wat homself dan kon sy moet
rechtvaardig, sy optrede moet verduidelik, en ek en jy sal die rechter wees daaroor. Ons sal beoordeel of God sy antwoord voldoende is of nie. En op een meesterlijke manier verhang Jesus die boortjies en hy sê, nee. Het is nie God wat in die beskuldigde bank is nie. Het is nie hy wat homself moet verdedig en die mens wat rechter speel nie, moet nooit so strand wees nie. Het is die mens oor wie daar geoordeeld sal word. Die mens is die ene wat deur God as rechter beoordeeld sal word. En die vraag wat die rechter van die wereld gaan vra is, vind hy geloof? So meer gelovige, mag ek en jy in een tyd wat ons dikwels voel dat gebed nie werk nie, die woord van die Here hoor, dat ons nie moedeloos word nie. Jesus sê vir ons, die Here hoor. Jesus geef ons die versekering, hy sal antwoord, op sy manier, sy tyd, maar hy sal antwoord. Die vraag is, gaan hy geloof in ons harte kry, wanneer hy terugkom? Gaan hy een poreuse self hier sien, of as hy weerkom, gaan hy een gebufferde natie kry? Wat God eintlik uitgeskryf het, uit my lewe uit, geen ruimte het vir sy hand om in te gryp in my lewe nie. Mere gelovige, mag ek en jy ons hoofde vandag buig en onderneem teenoor die Here dat hy geloof in ons lewens sal kry die dag wanneer ons voor hom te staan kom in die regterstoel. Kom ons bid saam. Ek het die behoefte om dit vir u te sê, Here. Ons is nie regter oor u nie. Ons durf nie u in die beskuldigde bank plaas en dat ons oor u antwoorde beoordeel nie. Here, ons wil klein wees, die woord van die Here maak dat ons vanochtend genoop word om weer klein te word en te sê, ons moet ons plek ken, ons moet ons plek inneem. Het is ons wat in die beskuldigde bank is. U bly die rechter. U bly die rechter oor ons lewens. U is die ene wat ons beoordeel. En Here, mag u in ons lewe vind, as u ons dan beoordeel, mag u vind dat ons u nie versaak het nie. Mag u vind dat ons geloof in ons lewens behou het. Dat sekularisasie nie aan ons weggekalwe het nie. Dat ons steeds glo. Dat ons steeds met 'n vasberadenheid bly bid. Asseblief, Here. Ons wil die disippels wees. Amen.